Kan hom maar laat loop, hy gooi deur. Jy kan hom maar laat aanloop. Prys die Here. Vra, julle kan vra. As mens bietjie lank weg bly. Ek druk op hulle nommer. Is dit waar? Ek los nie 'n mens nie. Want weet jy, ek wil hê ons moet drie of meer saam wees in die heerlikheid. Nou 2 weke terug toe ons drie mense. Ek en Suster Selma en drie mense. Maar ons het die Here geprys. Want hy was hier gewees. Amen. Toe kom Petrus, die go-getter. Hy wil altyd iets sê. Terwyl die salwing so hoog lê, toe kom hy en hy kom met 'n ander saak na hom en sê: "Here, hoe dikwels sal my broer teen my sondig en ek hom vergewe?" Tot 7 maal toe. Weet jy, kind van die Here, is dit nie vir ons 'n bewys? Terwyl die salwing van die Here daar hang, toe's hierdie persoon besig met sy verlede. Toe sy besig met seer wat nog binne in hom is. En hy wil vir die Here cross question. En hy sê: "Here God, as ek my broer 7 maal vergewe, dan is ek mos alright." Nee, weet jy wat sê Jesus, antwoord hom? "Ek sê vir jou, nie tot 7 maal toe nie, maar tot 70 maal 7." Wat wil ek vanmôre sê? Wat broer Neil of pastoor Hardes vanmôre gesê? Hoekom hardloop jy weg? Hardloop na Jesus toe. Kom nou dat ons die saak uitmaak. Weet jy, vorentoe gaan ons mekaar bitter nodig kry. Is dit waar vanmôre? Ja. Dit gaan nog reën, kind van die Here. Hoor mooi vanmôre, ons gaan nog mekaar sobat en smeek en sê: "Pastoor, wanneer hou ons weer kerk?" Weet jy, ek weet nie of julle kan onthou nie, maar God het hier binne gepraat. Toe sê die Here, julle moet waardeer wat julle het. Binnekort gaan julle dit vir, ek kan nie onthou, nooit weer hê of verlang nie weer hê nie. En dis vanoggend so. Maar ek is so dankbaar dat 'n gebou my nie vang nie. Nee. Weet jy wat is liefde? Liefde is as mens buitekant in die son kom sit om God se naam te kom verheerlik. Halleluja. En ek wil vanmôre vir die Here God al die lof, al die eer, al die aanbidding van my hart bring. Maar vanmôre in kort wil ek sê, laat jou woorde min wees en met sout besprinkel. Dit wat jy sê is uit. Weet jy, ek het geleer, mense kan my maar sê, dat draai ek liewer om en ek loop weg. Ek maak maar of ek nie gehoor het nie. Want weet jy, as ek gesê het, dan het ek saad uitgegooi wat ander mense seermaak. Is dit waar vanmôre? Ja. Maar God ons help dat ons woorde min sal wees as ons praat. Dat ons die heerlikheid van God, hy sê, daar kan nie uit dieselfde fontein, joh, soet en bitter water kom. Sondag gooi ek aan soet water. Maandag gooi ek oor na pad toe. Dan kom die vuil modderwater uit. Is dit waar? Dan skinder dit, laat die rook draai. Dan by die vloekwoorde ook laat die rook draai. Wie van julle het nog nooit gevloek nie? Jy gevloek het, bely dit voor die Here, man. Is dit waar? Bely dit voor die Here. Almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Moenie dat die duiwel jou vasvat en sê jy het te veel gesondig nie. Nee, terwyl daar asem in jou neusgate is, is daar vir jou toekoms. En ek wil vanmôre iets sê. Ek sien vir Suster Takus. Ouma Anna raak siek. En Suster Takus gaan bid vir ouma Anna. Sy sê: Nee, jy bid nie reg nie." Hoe het sy jou genoem? Wat is jou regte naam? Silly. Sy sê: "Silly, jy bid nie reg nie. Jy moet bid so Suster Selma, in die naam van Jesus." Amen. Prys die Here. En ek wil jou leer vanmôre. As ons bid, kom ons bid: Vader, ek kom in die naam van Jesus. Is dit waar? Want Jesus sê niemand kan na die Vader toe gaan behalwe deur Jesus nie. Ons bid die liewe, liewe Jesus. Ja, dis mooi. Maar begin jou gebed reg, man. Broer Willa sê altyd, begin by die begin. Sê: Vader, ek kom in die naam van Jesus Christus. Amen. Prys die Here. Kom kind van die Here, ons leer vanmôre uit God se woord. En ons sê, Here, van vandag af sal my woorde geïnspireer wees. Jo, deur die Heilige Gees. Weet jy, dan kan ons nie val nie, oumie. Weet jy, as ons vra, Here God, lei my dat my lippe en my tong gesalf sal wees deur U. Dan wil ek vanmôre vir jou sê, dan kan die wêreld maar van ons sê wat hulle wil. Daar's 'n slot in ons mond gesit. Vra sommer vir die Here, Here, sluit my mond toe om dinge te sê wat ek later oor spyt is. Mag Jesus ons help dat ons woorde waarlik waar God geïnspireerde woorde sal wees. Dat ons nie sal moet teruggaan en sê, Here, vergewe my, Here, maar dat as ons praat, dat ons God se woord sal praat. Hy sê, as jy bid, bid my woord na my toe terug. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus Christus wat my die krag gee. Ek is tot alles in staat deur Jesus Christus. Here, U sê in die woord, U hou my in die holte van U hand en U weier om my te los. Amen. Ek wil vir jou sê, as die duiwel begin skop, dan vertel jy vir hom sy toekoms. Amen. Jy is gewas in die bloed van die lam, sê vir hom, man, ek is 'n gesalfde van die Here. Amen. Weet jy, Jesus sê vir die duiwel, jy kan in hom alles doen, maar ek gee jou nie mag oor sy lewe nie. Mag Jesus ons help dat ons sal lewe praat. In 2022, 22 begin beteken die lig van God gaan deurbreek. Hæ? Is dit nie wonderlik nie? Ja. Die lig van God gaan deurbreek. Wil ons vanmôre opstaan en dit roep vanmôre en sê, Here God, ek het vir te lank stil gebly. Ek gaan vanmôre opstaan en ek gaan die lig van God oor my probleme losmaak vanmôre. Amen. My siekte, Here, U lig sal deurbreek en U sal my gesond maak deur U wonde aan die kruis. Is ek gesond? Ja. Wil jy vanmôre saam met my opstaan? Wil jy jou hande in die lug opsteek en vanmôre saam met my bely? Here, daar is so baie kere dat ons dinge bely, Here, soos ons voel. Maar Here, U gevoel is baie groter as ons gevoel. Here, dat ons U woord sal begin roep, Here, oor ons probleme. O, in Jesus naam. Here, die duiwel kom en sê vir Jesus, ek sal vir jou alles gee. Jesus sê, daar staan geskrywe. O, halleluja, Here, dat ons U woord sal terug bid na U toe, sal praat oor ons probleme. In Jesus naam, seën elkeen wat vanmôre hier opgekom het. Here, en maak ons soldate, Here, wat paraat is, Here. O, Here, ons is in 'n geveg. Dat ons paraat sal wees, Here, dat ons elke geleentheid sal sien om 'n siel vir God in te bring. Dankie, Here, ons prys U daarvoor. In Jesus naam. Amen en amen. En mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke, sê saam met my, amen. Amen. Here God seën. Kom ons sing 'n laaste liedjie Pastoor, saam. ek het 'n baie lekker ding. Ek wil net gou die offerande opneem. Amen. Ek het